Vriend, het jy al ooit by die plek gekom waar die lewe sy sin verloor het? By die plek waar jy gekom het waar daar niks vorentoe vir jou meer is nie. Waar jy in 'n donker kuil beland het. My naam is Judas Iskariot. Ek het by die plek gekom. Ek het reeds die tou heel bo vasgemaak. Maar voor ek hom om my nek sit, wil ek vir jou net vertel van my lewe. En as jy iets uit my foute kan leer, dan was die laaste gesprek van my sinvol. Judas Iskariot. Dit beteken die man, Ish, die man van die dorpie Keriot. Hy lê in die suide van die Negev, naby Berseba. Klein ou plekkie. Op 'n dag het 'n ou oom, 'n blinde ou oom, met 'n kierie opgegaan na die see van Galilea toe. Want hulle het gehoor van iemand wat blinde mense gesond maak. En hy en sy dogter is daar weg met sy wit kierie. En toe kom hy uiteindelik terug. En hy vertel my van hierdie rabbi wat hy gesien het. En hoe hy sy oë oopgemaak het. En dit het verskriklik baie vir my beteken. Dit het 'n indruk op my gemaak. Hier is iemand wat 'n bietjie uitsonderlik is. Nou, ek het ambisies gehad. Ek is van die paar gelukkige mense wat 'n tersiêre opvoeding gehad het. Ek het my BCom, my graad in sielkunde, en ek het besluit ek gaan kyk vir geleenthede. En ek het toe vir my pa en ma gesê, Keriot, hierdie dorpie, sien my nie weer voordat ek beroemd terugkom nie. Dit was my ideaal. Uiteindelik kry ek hierdie profeet van Nasaret, hierdie rabbi. En ek het my CV saamgevat. En ek het dit vir hom gewys. Maar weet julle, hy was nie vreeslik beïndruk met my curriculum vitae nie. Inteendeel, hy sê vir my, luister Judas. Judas is jou naam? Ja. Kyk, die voëls van die hemel het neste. En die jakkalse het gate. Maar ek het nie daai luksheid nie. Ek wou eers loop, maar toe dink ek, nee, wag. Ek gaan hom 'n bietjie help. Ek het daai kennis. Byvoorbeeld, as hy net 10 shekels vra vir elke genesing wat hy doen. Man, werk dit uit. As hy 100 mense 'n dag genees, 10 maal 100. En hy doen dit elke dag. Ons sal soveel rykdom bymekaar kry. En ek gaan hom probeer beïndruk hoe om ryk te word. Want dis my ideaal. Wel, ek het na die ander ouens gekyk en ek het gewonder of daai ouens een dag op die skool was. Hulle het my nie baie beïndruk nie. En hulle het my gou aanvaar as iemand met geleerdheid, iemand met breins. Hulle het my toe ook aangestel as die tesourier, want die ouens het eintlik nie geweet hoe om met die geld te werk nie. En ek het maar planne gemaak, beursie gedra. En vir 'n ruk het ons mekaar so bietjie gevoel. Ek wou vir hom 'n koning maak wat oor die Romeine gaan regeer. Hy wou 'n koning gewees het wat in my hart regeer. En ek het hom probeer swaai om te dink soos ek dink. Ons is moeg vir hierdie oorheersing van die Romeine. Ons moet 'n plan maak. En op 'n keer was daar 5000 mense wat na hom kom luister. Kyk, hy was baie populêr. Hy was reg vir 'n aardse koning. En hy sê vir een van die disippels, hoor hierso, hierdie mense moet kos kry. Maar daai ouens het nie baie, baie hierbo gehad nie. Want hulle kon gedink het, hy is iemand van wonderwerk, hy kan kos maak. In elk geval, hulle kry 'n ou seentjie met 5 brode en 2 visse. En bring dit na hom toe. Weet julle wat? Hy vat daai brood en vis en hy kry ons 12 en hy gooi dit in mandjies en ons het daai hele middag geloop en kos uitdeel. En ek het gevoel, hier is my geleentheid. En ek sê vir die mense, luister, hoe sal julle voel as hierdie rabbi 'n koning word? Sjoe, ja. Ek wys hulle daarop, as iemand in die slagveld sterf, hy kan hom regmaak. As hy nie kos is nie, hy kan vir ons kos maak. As iemand se been afgeskiet word met 'n pyl en 'n boog, hy kan die been. En die mense is opgewonde. Ons gaan hom koning maak. Ag, tog. Ek was net reg om hom as koning uit te roep. Toe sê hy vir sy disippels, dis nou vir ek en die ander 11 manne, klim in die bootjie, ry oor na die ander kant toe. Ek kom 'n bietjie later. Daar is my planne van koningskap vir hom heeltemal weg. Ek was so teleurgesteld. Hier was die ideale koning vir Israel. Die volgende dag het van hierdie mense om die see van Galilea geloop en by Jesus uitgekom. En hy het hulle so gekyk, gesê, weet julle, julle kom nie om my te aanvaar as julle koning en verlosser nie. Julle het gekom vir die brood en die vis. En hier het die eerste breek tussen ek en Jesus gekom. Ek het besef, hy wil nie 'n fisiese koning word nie. Hy wil die koning van mense se harte word. Hy wil eendag op 'n kruis gekroon word as die koning van vergifnis. Maar ek het nie moed opgegee nie. Ek het nie moed opgegee nie. Die tweede breek het gekom die Saterdag aand voor hy die Vrydag gekruisig is. Ons was by Simon. Simon was 'n melaatse en Jesus het hom genees. En Simon het 'n groot fees vir ons gevier, gegee, en ons het geëet. En Maria Magdalena, sy was nou nie van die kuiste vrouens wat daar was nie, het 'n kruik nardesalf daar aangebring. En ek het uitgewerk, daai nardesalf was die salaris van 'n werker vir 1 jaar. Sy breek daai goed oop, gooi dit op sy voete en op sy kop, wel baie lekker geruik. En toe sê ek, luister, hierdie nardesalf kon verkoop gewees het vir 'n klomp geld en ons kon die armes gehelp het. Ek het nog so 'n paar shekels nodig gehad om 'n huis af te betaal, wat ek by die see van Galilea gekoop het, geld wat ek gesteel het. Ek het 'n paar probleme gehad. Ek wou vir Jesus 'n toekoms uitwerk. Moet dit nie probeer doen nie, my vriend. Hy sal vir jou 'n toekoms uitwerk. Daai aand het ek net gevoel, ek breek nou met Jesus. Ek was by Betanië en nie ver daarvan het ek opgehardloop na Kajafas se paleis toe. En vir die manne gesê, luister, as julle my 40 silwerstukke gee, lewer ek hom uit. Hulle stry my toe af na 20 toe. Sê ek, oké, 20. En ek het Jesus daai hele week probeer vaskeer op 'n plek. Maar hy het elke aand op 'n ander plek geslaap. Uiteindelik die donderdag aand, toe hoor ek eers waar hy daai aand gaan wees, in die bovertrek. Baie gedagtes het deur my kop gemaal. Ek het nog nie my planne vir hom opgegee nie. Daai aand daag daai vervlakste Syriese slaaf nie op nie, want dit is net buitelandse slawe wat ons voete kon gewas het. Dit was te groot vernedering vir ons eie mense, eie slawe. En hy vat daai ou skotteltjie toe die slaaf nie opdaag nie. En hy kom buk by my voete. En hy kyk op na my toe. En vir oulaas sien ek hoe pleit hy met my. En daai oë sê vir my, Hy weet alles. En hy oë sê vir my, Judas, versaak jou planne. Moet my nie uitlewer nie. Ek wil jou red vir die koninkryk. Het hy weer met die koninkryk van genade begin. Ek het my hart verhard, uitgestap, gereël, met die hoofpriester, tempelpolisie, dat ons hom in Getsemane gaan arresteer. Dit was 'n hartseer oomblik. Ek het toe die hele gespuis met die paar belangrike mense na die tuin toe gelei. Ek het gesê, die een wat ek soen, dis hy. Arresteer hom. Maar het was donker geweest, die fakkelligte het daarom so liggie gemaak. En ek stap op na hom toe en ek soen hom. En al wat hy vir my sê is, my vriend. Want ons was vriende. Ons kon intellektueel met mekaar verkeer. Ek sê vir hom, hy sê vir my, vriend, waarom verloon jy my op hierdie manier? En toe gryp hulle hom, hulle vat hom deur daai Kidron vallei, op na Kajafas se paleis toe. En ek het so gehoop, hy gaan sy goddelike krag gebruik en daai klomp vyande vernietig en homself uitroep as koning. Dis wat ek wou gehad het hy moet doen. Maar naarmate ek daai verhoor gevolg het, het ek besef, nee. Nee, hy gaan sterf. Hy gaan aan 'n kruis sterf. Ek is terug huis toe. Ek het daai 20 stukke silwer gevat en in daai geregsaal ingeloop en het alles op die grond gegooi en vir Kajafas gesê, ek het 'n onskuldige man verloon. Al wat hy vir my gesê het, man, ons het niks met jou te doen nie, loop. Dis toe wat ek besluit het, my lewe het tot 'n einde gekom. Ek gaan die tou nou om my nek sit. 'n Uur of 2 later gaan Jesus hier verbykom. En hy gaan Judas Iskariot met hierdie tou om sy nek sien. Voor ek dit doen, my dierbare vriend, wil ek net vir jou sê, moenie Jesus wil verander na jou planne nie. Jou planne loop op selfmoord uit. Laat hom toe om vir jou lewe planne te maak. Baie dankie dat jy na die aanbieding gekyk het, ons waardeer dit. Klik hier om in te teken op ons kanaal. Dan kan jy op die klokkie klik en kennisgewing kry van toekomstige gebeurtenisse. En klik hier om na die volgende aanbieding te kyk. Ek wil julle baie graag weer sien. Totsiens.